TV en radio aanbieder en hy was op school by die Drakensberg Seenskool en hy is nie so stroopsoet nie. Nee, ek spot nie. Hy kuier vandag saam met ons. Pieter Koen, ek ken jou vir baie jare, so ek spot net, hy is super soet en 'n ongelooflike pa. Ek het al tyd saam met hom spandeer by Jacaranda, saam met jou seentjie. Hoe oud is hy nou? Hy word nou 7-6 jaar oud. En jy het nog 'n jonger een? Ja, nog 'n jonger boetie. Hy is 4 jaar oud. Hy is 'n terrible, terrible terrorist. Nee, hy kyk nou TV. Wat gaan hy dink? Nee. Hulle weet hulle is soms stout. Seentjies moet ook stout wees. En dan het ek 'n sissie, 'n dogtertjie, Lunay. Sy is nou 2 jaar. Sy verjaar donderdag. Mama, baie geluk. So jy gaan 'n liedjie vir ons speel van jou laaste album, Grootste Treffers. Maar jy het 'n nuwe album wat volgende jaar uitkom. Ja, ons werk hard aan 'n nuwe album, kry lekker nuwe musieke. En weet mense ken my mos maar altyd net vir die biscuitskit en die tattoo. En alle lekker liedjies, drie susters. So ek het nou besluit om net die ding is 'n bietjie meer ernstig ook te maak en nog steeds 'n lekker pop vibe te hou. Maar ja, is daar 'n paar liefdesliedjies daar? Daar is altyd daar moet ons moet ons die liefde 'n bietjie vasvat. Skryf jy dit vir jou vrou? Natuurlik, my baie spesiale vrou. Ja, ek het haar ontmoet. Sy stunning. Sê vir ons baie, baie, sê hallo. Hallo. So, wat is die naam van die liedjie wat jy vandag vir ons? Die liedjie wat ek vandag sing is Ek's op jou spoor en ek is op Expresso se spoor elke oggend en ek hoop julle bly op my spoor en ek gaan weer kom kuier. Definitief, jy weet mos waar die voordeur is, maar vat dit weg en geniet dit. Baie dankie, Liesel. Strand vir jou gewag en jy het alweer nie opgedag die briefie teen jou woonstel deur het ek versigtig opgeskeur toe val die trein pas uit vir gister 2:10 ek's op jou spoor en ek's op pad na jou toe soos die blootbrein reguit na jou
Baie dankie, baie dankie, dit was ongelooflik. Ek hoop julle het wakker geword met daai ene. Dit is 'n fantastiese liedjie. Baie dankie, Liesel, waardeer. Ek kan nie wag om die nuwe album te hoor nie. Sodra hy op die rakke is of 'n week of twee voor dit, kom kuier asseblief vir ons. Jy sal een van die eerste kopieë kry. En ons sê alles van die beste vir die 12-week body lifestyle challenge. Dis hoe hy nou lyk. En oor 8 weke gaan jy weer vir ons kom kuier, dan gaan ons die after effects sien. So alles van die beste, weer eens Pieter Koen, dankie dat jy saam met ons kom kuier. Now Pieter Koen is very much an outdoor person. I've seen him at a lot of outdoor expos. Ek weet jy onthou dit nie, maar ek waai altyd vir jou daar en baie gereeld. And if you're very much an outdoor person, Leanne and Kia have got a fantastic outdoor expo that's taking place this weekend. Tell us more, girls.